het is die een baie aangename jaar op die pik gehad. As ek nou terugdink, dan onthou ek die cafeteria. Tussen die toosje saal en die studenten cafeteria was daar een vierkantje en een groot doornboom met sy geel blommetjies. Wat ek onthou is ons afperiodes wat ons daar gesit het en Turkstra's vleispasteitjies geëet het terwyl ons die diep dinge van die lewe bespreek het. Destijds het baie studente geklaar dat die universiteit te regulatories is, dat daar is te veel reels en dat goed soos die reels oor hare en kleren drag en oor kossestye ensovoorts die plek te neerdrukkend maak. Maar ek het geleer na die tyd dat daar die reels ons voorberei het vir 'n professionele loopbaan. Want ek het 'n regs loopbaan gevolg. In die regte is daar baie reels. Reels van die strafprosesreg, van die bewysreg, van die siviele prosesreg, reels oor verskeie onderwerpe. En as 'n mens in die universiteit uitstap, dan stap jy in 'n atmosfeer en in 'n omgewing in wat wemel van reels wat jy in jou professie moet aan voldoen. So in daardie opsig in die universiteit groot bydra tot die mens se professionele voorbereiding gelewer. Al het die mens toe nie so gedoen nie. Ek kan baie praat oor die pik. Dit was 'n wonderlike tye. Dit is my 'n groot eer om hierdie toekenning te kry. En as hoër onderwysinstelling glo ek dat die universiteit een van die beste is in die land. Ek was tot 2-3 jaar terug nog 'n lid van die raad en ek het baie verslae gesien en ek het gesien op wat se hoogstaande vlak die universiteit leer, navorsing doen en studente voorberei vir die toekoms vorentoe. Baie dankie.